Julle, nie te lank gelede nie, is tant Miems in die kombuis besig om ontbyt te maak. O, oh, boer Stefans ruik. Wat dink julle ruik hy alles as haar ontbyt gemaak word in die kombuis? 'n Kos. Of soos wat 'n kos? As jy net vir my sê Melkkos. wat 'n kos? Melkkos. Die melkkos, hy het dalk bietjie melkkos. Sy het Bacon en eiers. spek, eiers, pannekoeke, flapjacks, konfyte, kaas. Maar tant Miems besluit sy gaan vir boer Stefan se streep trek. Sy vat 'n sjokoladeeier. En sy sit die sjokoladeeier in sy bord. En die kat lê rustig daar in die vensterbank en sy kyk na hierdie ontbyt wat gemaak word en Kieterkat lê daar so swart en wit kat. Sy lê rustig en sy kyk. Sy loer daar aan die ander kant van die vertrek in die sitkamer is gemmer lemmer. En boer Stefans kom sit. O, oh, en dadelik vat hy hierdie eiertjie. En hy sê, "Ah, so lekker gekookte eiertjie heel eerste." En hy byt hom. Oh, julle, nee, hy stat hom eers laat hy sy hom afdop. En die eier kraak, soos hy moet kraak. Maar toe is daar nie eier binne-in nie. Toe is dit bruinerig en hy sê, "O, oh, my vrou, hierdie eier is vrot." Sy sê, "Ag, dis 'n vars eier, die hoender het hom nou net vanoggend gelê. Daai nuwe hennetjie van ons. Dis haar eiers." En die ou kitterkat dink, "O, die nuwe hennetjie. O ja, daar's 'n nuwe hennetjie. Wat eier het sy gelê? 'n Vrot eier." En die kat gaan nader en kyk en boer Stefan sê, "Ah, o nee man, dis 'n sjokoladeeier." Ah, lag hy lekker. Maar die kat se aandag was afgetrek gekyk, 'n vrot eier. Vrot sjokoladeeier. Dadelik stap hierdie kat oor na ou Gemmerlemmer toe en sê, "Psst, Gemmerlemmer. Het jy gehoor daai nuwe hoender lê net vrot sjokoladeeiers?" Wat? Sê daai Gemmerlemmer. Nee maar dis nie wat gebeur het nie. Is man, ek het nou net gehoor. Daai lê vrot sjokoladeeiers. En hierdie twee katte stap uit. Buitekant en wagter lê daar en hy sê, "Hey, julle tweeetjies. Wat praat julle so lekker?" Gemmerlemmer is soos, "Nee. Ou Kieterkat sê daai nuwe hen, daai een wat boer Stefans hulle gister gaan het, lê vrot sjokoladeeiers." "Wat vrot sjokoladeeiers?" sê hy kliphard in 'n muis hoor. Wat? Sjokolade. Die muis hardloop weg stoor toe. By die stoor kom hy vinnig in en sê: "Julle moet kyk hierso. Ons moet daai nuwe hen gaan vang. Sy lê geheime sjokoladeeiers." Dis geheime sjokolade. Ja, daai muise is reg. Hulle maak 'n plan om daai hoenderhok in te val, want Hulle is ook sjokolade. hulle hou van sjokoladeeiers. Die hoender, julle daai muise is daar in die skuur onder 'n sak mieliepitte. Is hulle besig om vergadering te hou. En ou skapie luister daar en hoor net wat gaan nie aan. En hulle sê, "Hey, wat maak julle?" Hulle sê, en die een is soos, "Wel, as jy nou regtig wil weet." Die katte het gister 'n hoenderie aangebring wat sjokoladeeiers lê. Ons gaan dit haal want hulle sê dit word verskriklik vinnig vrots. Ons moet dit gaan kry. So ons gaan daai nes inval. En die skaap dink soos, "Wat hoor julle?" En die skaap is soos, ek weet nie waarvan praat julle nie. Skaap gaan terug in. Toe hierdie skaapie by die ander skape kom, sulke lekker groot fris ramme. Sulke manskape. Dis daai skaapie is ja, en hierdie skaapie wil baie cool wees. En dis 'n jong ou rammetjie en hy sê, okay, hy gaan vir hulle cool storie vertel. Hy sê, "Julle." Hulle sê, "Ag man, wat weet jy?" Hy sê, "Julle hoor hier. Het julle geweet? Daardie nuwe hoender van gister het binne in die nes ingeval. En toe kry hulle haar in 'n vrot sjokoladeeier. Sy het uit 'n vrot sjokoladeeier uitgebroei en hulle sê, "Wat? Jy's laf man." En die donkie is soos, "Hey, wat raas julle so?" Hulle sê, hierdie hoendertjie sê daai hoender het gister binne in 'n wat? Vrot sjokoladeeier ingeval en sy hardloop op die werf rond of sy het ingeval en sy's vol sjokolade. Sjokolade sê donkie, maar ek hou van sjokolade. Hier stap donkie, hy kry die muise. Op pad na die hoenderhok toe en hy wil gekyk wat is sjokolade. Sê hy, "Julle, het julle gehoor van die hoender?" Ja, sê hulle. Net sjokolade ons wil gaan haal. En hy sê, "Ja, ek gaan eers daar by uitkom." En die bulle soos, "Waartoe gaan julle eerste?" Julle weet mos alles is eers my. En die donkie soos, "Man, ek het gehoor. Gister kry daai boer Stefans bring hy sjokolade by die huis aan. Toe hy begin eet, toe's daar 'n hoender binne in die sjokolade, 'n klomp vere. Nou is hier blykbaar 'n hoender hier, sommer niks vere en hulle wil daai vere en ek weet, hulle wil die hoender vol sjokolade smeer." Sjokolade? Ja, daai nuwe hoender is. Daai nuwe hoender is sonder vere. Gaan 'n nuwe hoender met sjokolade smeer? Ja man, die boel kyk so. Spesery hulle dan die hoender met sjokolade, want hulle gaan sjokolade hoender eet. Dis seker wat gebeur. Hy sê, hulle gaan nie my kry nie, hulle gaan nie my vol sjokolade smeer nie. En daar stap boer Stefans met 'n emmer. Hulle soos, en hulle dink almal, "Oh, nou gaan hy daai hoender vol van daardie sjokolade smeer." Nou die hoender is daar rustig op die nes, 'n lieflike hennetjie met die mooiste, grootste eiers. En die muise sneak daardeur. Hulle steel dadelik steel hulle sommer 2 eiers. Julle in daai hen, jy het sulke mooi eiers lê, sulke groot is. Daar hardloop hulle en boer Stefan soos, "Hey, waartoe gaan julle? Kom hier so." En die boer Stefans wil hulle jaag. En nou Bill is heel voor daar. Hy wil eers kyk hoe smeer boer Stefans hierdie hoender vol sjokolade. Hy bars daarin en terwyl boer Stefans agter die hoenders hardloop, kyk hy vir die hoender. Ja, as jy die een wat boer Stefans vol sjokolade gaan smeer, hulle gaan jou eet vol sjokolade. En die hoender en dink, wat, maar ek het sulke mooi eiers. Hoekom wil hulle my vol sjokolade smeer? En die ander hen vra, wat sê hy? Hy sê boer Stefans gaan ons almal vol sjokolade smeer. Die wat? Die hoender en hulle begin te kekkel. En hulle gaan mal, en natuurlik, kat is verskriklik nuuskierig. So die katte lê daar spring in die appelboom en loer daar oor die muur, ag oor die heining, en hulle kyk hierdie henne wat de mekaar gaan. En hulle sien boer Stefans jaag die muise weg, en die muise het 2 eiers, en hulle kyk vir die henne wat de mekaar is, en hulle dink weer, o, sjokoladeeiers. O! Daai katte is dadelik terug in die huis. Daai by dan memes, miau, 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 en die katte begin te praat. Ja, nou by die venster, maar net buitekant die venster is wagter. Hulle sê net, o ja, nou het ons gesien, daardie muise, hulle gaan steel hierdie eiers, hulle gaan dit uitbroei vir sjokoladekuikens. En die hoenders is de mekaar, hulle kekkel en gaan te keer, en die varke sê, hey, wat daar is julle so? Hulle kyk, die boer gaan almal opeet met sjokoladesous. Wee, skree daai varke, julle, en dit is chaos op daai plaas. Boer Stefans kry die muise gevang nie. Toe hy dit uitgevang het, is dit rep en roer op daai plaas, want tot die bees gaan met sjokolade gesmeer word, en hy gaan gevang word, en daai varke breek uit die hok uit. Hier hardloop hulle bruin uit daarso. Die bees kyk so, oh, die varke is klaar vol chocolate gesmeer. Julle, en dit is chaos. En met daai sien donkie, hier is moeilikheid. Maak daai donkie. Alles stop. Boer Stefans hardloop. Daar oor 'n emmer val hy. Hy rol tot by die muise, hy tel daarom die eiers op. Die muise staan stil. Die katte kom uit die huis uit, hulle weer is vergaderingtyd. Nou kom hulle by mekaar en donkie sê, julle, hier is 'n leuen storie met klomp stertjies aan wat hier op die plaas verby is. Ons hoor, boer Stefans wil ons almal eet met sjokoladesous. Sjokoladesous. Almal sê, ja, ja, ek het gehoor. Waar het jy dit gehoor? Vra die donkie vir die vark. Die vark sê, ek het dit gehoor by die hoenders. En die hoenders sê, en waar het jy dit gehoor? Want ek het by die muise gehoor. En by die bil het my gesê, ons gaan vol sjokoladesous gesmeer word. Die bil is soos, nee man, ek het gesê, jy gaan vir sjokoladesous gesmeer word, ou hennetjie, hennetjies. Hoekom dink jy so? En die bil sê, maar ek dog ek hoor dit by donkie. Waar het ek dit gehoor? By die muise. Die muise was hier besig met sjokolade. Die muise is soos, nee man, ons het gehoor by wag, by wie het ons gehoor? Wagter, was dit die katte? Julle katte is soos, ek het gesien hoe lê daai, hoe eet boer Stefans 'n sjokoladeeier wat daai hen uitgebroei het. Hoekom wil hy? Wat gaan nie aan? Die donkie sê, julle, 'n nonsens storie. Maak die hoenders bang. En die varke breek oor die hok uit. Hulle is nie vol sjokolade nie, hulle is vol modder. Sjokolade. Sal julle net ophou nonsens stories vertel en skinder van alles en stertjies bysit by elke storie wat jy hoor. En die donkie sê, ek het gaan inhoor by die venster. Tant Miems het vir boer Stefans 'n poets gebak en 'n sjokoladeeier in sy bord gesit. Die hoender lê die mooiste, grootste, pragtigste eiers. Daar is niks fout met eiers nie. En hennetjie, niemand gaan vir jou opeet nie. So wat leer ons? Vertel ons stories. Nee. Met stertjies. Anderster word almal bang en nou hardloop die hele plaas rond, want almal dink boer Stefans gaan plaasdiere eet vol sjokoladesous.